Môre julle. Welkom by Crosstalk, waar ons die kruis neersit in ons lewens. Ek lees vanoggend die storie in Matteus 9 van 'n klomp vriende wat hulle verlamde vriend na Jesus toe bring. En dan Jesus wat sê, ek gaan nou vir julle bewys lewer dat die seun van die mens volmag het om op aarde sondes te vergewe. Ons begin Sondag praat oor vergifnis. By Maidstone en volgende Sondag by Londen. En nou kom die Here en hy sê hierdie interessante ding, hy sê die seun van die mens het volmag. Hy het die authority, sê die Engelse, om sondes te vergewe. Nou moet julle mooi verstaan dat in die Joodse wêreld, die Jode het geglo net God kan sondes vergewe. Daarom het hulle offers gebring om in God se goeie boekies te kom, om vir God te wys hulle is regtig jammer, met die hoop dat God sal vergewe. So as Jesus kom en sê ek vergewe, dan bypass hy die hele system van offerhande en tempel toe kom, hierdie godsdienstige stelsel wat hulle geskep het. En die Joodse leiers het geweet, net een van twee goed is moontlik. Of Jesus jok, of hy is werklik God. En hy het die vermoë om dit te doen. Die woord authority, exousia, beteken active power. Dis iets wat vandag 'n verskil in jou lewe gaan maak. As jy al ooit by die Here gesit het en vir hom gesê het, Here, vergewe my, en het gevat het, sal jy weet waarvan ek praat. En aanvaar dat hy jou vergewe, sal jy presies weet wat dit is as Jesus sê, ek vergewe jou. Want hierdie impak van sy vergifnis is bedoel vir hier en nou. Daarom sê hy vir die man, vat jou bed op, loop, jy's gesond, want ek het jou vergewe. Die Griekse woord exousia vir authority beteken alles vloei uit wie ek is. So as Jesus sê, I'm the Son of Man, en ek vergewe jou sondes, dan vloei dit uit die feit dat Jesus sê, ek is die een wat vir jou gaan sterf. So daar lê my autoriteit om te vergewe. Ek sterf sodat jy vry kan word. Ek sterf sodat jy kan lewe. Ek sterf sodat jou sondes vergewe kan word. Vat dit. Gaan dink daaroor. Sit dit in jou hart neer. Laat dit die manier van hoe jy dink oor jou sonde shape. Jesus het die mag om jou te vergewe en hy doen dit nou. Dis hoekom hy sterf. Mooi loop.